Die wit vlag is op en weggestuur. Slytherin nie die beste weg nie, maar een van hulle, die geldperd, Let It Roll, gaan voor met Richard Fourie, kry 'n gemaklike posisie. Tweede plek Woodworld net agter hom. Slytherin van daai wye loting kom om hulle. Dan het ons vir Gunboat, Splash of Love net agter hulle. Dan Jazz Festival met die oranje wit keppie, Double Olympic het 'n handvol op hom. Hy ses lengtes van voor na agter. Redu, Record High, Vencedor, Twilight Warrior. Dan kyk ons na die laaste paartjies, dis Beerhoofde Boys en 'n lang pad terug na 'n Run to Rio en Power Star wat omtrent verby hulle almal gaan moet kom. Hulle is mooi uitgestrek hierso en dit is omtrent 1000 meter oor nog om te gaan. Slytherin is voor nou, dan kan ons vir Woodworld kry in derde. Let It Roll, die gunsteling, is teen die reëling. Fourie het 'n dubbel handvol op hom. Hy lyk baie gemaklik. Die geldperd is in derde, dan Gunboat, Splash of Love net agter hom. Jazz Festival het 'n bietjie posisies opgemaak. Double Olympic is ook nog baie gemaklik teen die lyn. Redu kom om hulle. Dis bietjie 'n ophou spul daar in die middel van die veld. Vencedor, Twilight Warrior, baie van hulle kom nou aan die omkant. Power Star soos wat hulle inkom. Daar's iets daar, daar was 'n ongeluk daar. Beerhoofde Boys is af. Op die oomblik is dit Slytherin wat voor is, Woodworld in tweede, Redu derde, Let It Roll word nou gevra. Maar is Slytherin nog steeds in voor? Hy hou voor met Let It Roll wat aan sy buitekant kom, is Redu en Twilight Warrior probeer ook lig. Hier kom Let It Roll, hy word nou gevra vir maak oop die tank. Binne van die binnekant Splash of Love, Redu, Twilight Warrior, Let It Roll. Twilight Warrior aan die buitekant lyk 'n groot gevaar. Twilight Warrior het 'n handvol hierso met Cullen Murray. Hier kom hy, Vencedor van die agterkant af, maar dit is alles Twilight Warrior wat hom vat. Vencedor tweede. Cullen Murray nou met die rooi keppie, wit lyf, kom voor. Let It Roll, baie goed gelyk, geen verskonings vir hom vandag nie, was dit nie goed genoeg op die dag nie. En dit is Twilight Warrior wat wen met so lyflengte in tweede plek, Vencedor. En dan kom Splash of Love, die gunsteling, hou vas vir vierde glo ek, Let It Roll. Soos wat hulle verby die wenpaal kom, ja, Let It Roll bly vir vierde. Dan Redu, Double Olympic, Slytherin, Jazz Festival, Power Star, Gunboat verder terug. Maar die aksie is aan die buitekant, lyk asof ook al twee perde wat aan die ongeluk betrokke was op hulle voete is. Aan die buitekant, rooi keppie, dit is Twilight Warrior wat soos 'n stoomtrein sy wedloop klaarmaak. Vencedor tweede, derde Splash of Love. En dan is dit die gunsteling Let It Roll vir 'n top 4.